Daar's drie redes. Die eerste een is oorseese druk. So there are a whole bunch of employers that says, I'm not going to come to South Africa unless you start making changes. And so therefore we're not going to have investment. So dis die eerste rede. Die tweede rede is ons behoort in die ILO, International Labour Organization, Genève. Hulle het conventions en recommendations. So dit is nou goeders wat ons aan moet voldoen. En nou 'n klomp van daai goeders voldoen ons net nie. Ons dinge is net te erg. En ek dink die derde rede is, ons het nie geld om die vorige stelsel te onderhou nie. Ons het nie die geld om te gaan evalueer, het jy 'n independent voorsitter gehad nie, het jy die ou gehad om te pleit nie. So wanneer jy by die CCMA en die Bargaining Council kom, hulle het nie die geld om daai ding te laat aangaan vir 3 of 4 ure nie. Hulle het die geld om miskien daai ding laat aangaan vir 50 minute. And that's it. I think economic reality. Yes. Daai punt wat jy nou afgeraak het, fit 100% in die material standard onder die human rights gedeelte wat ek kan maak. Ja. So wanneer was daai ding van julle opgetrek? Hy is nog besig om finaal op te trek Ja. die material standard. So hy sal eers hier middel 2026 gaan hy beskikbaar wees. Ja. Dan gaan ons hom begin audit in 2027. So die nice ding sal wees, teen daai tyd sal jy nou al 'n paar hofsaake hê wat hiermee te doen het. So en my antwoord is I mean, so when we did the presentations, we did it with the director of the CCMA, Cameron Moyane, and his answer to the users at the CCMA, as well as the CCMA commissioners, ons sal met teruggaan om leer hoe om dit te doen. Want hierdie is 'n radikale verandering van 'n criminal justice module waar jy amper aangekla word en jy het verwag van die eienaar en die werkgewer om toe te pas reëls asof dit in 'n kriminele hof is. And we're back to relationship building. Wat ons moet altyd gedoen het van die begin af. Right, next. Okay, so Nina will make the pages available to Skalk and Skalk will send them to you.